Wag, dominee, iets is definitief verkeerd. Ah! En nou, oma? Zo ken ik het. Is nog een goed skok voor Marina, dominee, van wat zou me gebeuren? Maar je oma's gebed is al verantwoord, Marina. Zo, dominee zei de gemeente gaan financieel voor ons bijstaan. Maar oma zei... Hé, shut up! Is alles nog oké, zuster Sari? Ja, dominee. Die dokter had gezegd, die slag van die beeld in mijn kop gaat maken dat ik dingen zin doen. Maar wat ik me was al zien. Ja, maar... Ag, zuster Sari, u hoeft voor niks bekommerd te wees nie en oor niks om verskoning te vra nie. Hey, dank je, dominee. Van die omgekeer is waarderen. Ah ja, zuster Sari, dit kos vir iemand niks om goed te doen nie. En as ons almal dit besef, sal hierdie wêreld 'n baie beter plek wees. Hey, dominee. Ik zit nu, ik is klaar bekommerd toch vandaan. Wat mijn gezin en mijn familie gaan eten. Ik was een paar dagen op de dominee om mijn vriendin te gaan helpen bij reis. En zo zei mij een paar rand geven. En zodoende, zo ik mijn familie gevoed heb. Maar toen word ik genadeloos boergevallen. Ai, zuster Sari, ek sê vir u wat. Dank je, dominee. Ai, zuster Sari, daar's genoeg. Je hoeft nie haastig te wees nie. Ek sê vir u wat van hierdie bietjie en dan sal ek met die gemeente praat en die res van die finansies sal ek spoedig aan u bevorder. Wanneer gaan hij weer, dominee? Zuster Sari, ek gaan dit aanjag. U hoef nie bekommerd, ek sal dit verspoedig so gou moontlik. Maar ek sê wat, kom ons doen 'n gebed. Hey. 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 Hi daar, Sari van die Karoo. Dankie dat jy hierdie video gekyk het en geniet het. Moenie vergeet, geef vir ons 'n like, 'n comment, 'n share en 'n subscribe. Dit help my met brood en krag. En Lotto. Goodbye.